My boetie en sussie, goeie naand en wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdag aand en baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanaand. Ek hoop julle dag was goed geweest en dat julle nou reg is om hierdie aand te betree. Kom ons bid lekker saam. Here, baie baie dankie dat U oor elkeen van ons gewaak het hierdie dag. Vader, baie baie dankie vir U hand van goedheid en guns wat oor ons was en nog steeds is. Liewe Here, baie baie dankie vir alles wat ons kon doen, vir alles wat ons kon uitrig, in Jesus Christus naam. Vader, my gebed is dat U asseblief vir elke een met 'n soete nagrus sal seën. Vader, ek bid dat elke boetie en sussie aan die slaap sal kan raak sonder dat daar enige iets is wat hulle slaap gaan ontwrig. Ek bid in Jesus naam, wat daar ook al is wat wil kom stering saai, dat dit stil gemaak sal word in Jesus Christus naam. Vader, my gebed is dat U ook asseblief elkeen sal beskerm deur die nag en vir elkeen sal veilig hou. Asseblief Vader, in Jesus naam. Here, dan bid ek vir die skole wat môre sluit. Vader, ek bid vir elke leerling, vir elke onderwyser. Bid ek dat hulle goeie rus hierdie vakansie sal kry. Vir hulle wat 'n bietjie weggaan, bid ek, liewe Here, dat U hulle asseblief sal veilig bring by hulle bestemming en sommer net, Here, hulle daar sal vul met rustigheid en met kalmte. Liewe Here, ek bid in Jesus naam dat hulle verfris en versterk sal word in hierdie vakansie om met nuwe moed en nuwe oorgawe die volgende kwartaal te kan betree. Asseblief, liewe Here, dit is my gebed vir elkeen vanaand in Jesus Christus naam. Amen en amen.